Sal u gees in ons binnenste plaas, in ons hart van klip uithaal, in ons hart van vlees gee, en sal maak dat ons in u insettinge wandel. En daarom bid ons vanmôre, Here, dat terwijl u woord deur die gees dan in ons hart te praat ook vanmôre, dan is dit ons oprechte begeerte dat ons gehoorzaam aan hierdie woord sal word en sal wees al meer en meer. Ons besef, Here, ons probeer om dit te doen, maar ons besef ons is nog niet daar waar ons moet wees nie. En ons besef ons sal altyd nog groei, vooral in hierdie opdracht wat u vir ons vanmôre gee. Daarom wil ons bid, Here, dat u ook vir ons nie net die wysheid sal gee nie, maar ook die krag. Want u woord sê self ook vir ons wat Paulus vir die gemeente van Efese gesê het in Efesiërs hoofstuk 6, eindelijk broeders, word versterk in die krag van sy sterkte. Ag Here Jesus Christus, dit is u krag. Dit is u wat in ons woon, wat vir ons die krag gee om hierdie dinge te kan doen. Help ons om vanmôre te besef, Here, dat as ons dit op ons eie gaan probeer doen, gaan ons net miserabel faal daarin. Maar dat ons onszelf gedurig deur en aanhoudend sal oorgee aan u werking in ons en in die kracht van die Heilige Geest wat u in ons gegee het ook, sodat ons hierdie dinge al meer en meer en meer in ons levens kan toepas en doen, sodat ons al meer en meer naar die beeld van Christus gelijkvormig sal word. Dankie Here vir hierdie kostbare woord. Dankie vir die kracht wat u vir ons gee. Dankie vir hierdie seëninge wat u vir ons gee in die Heilige Gees wat vir ons versterk en wat vir ons lei in die volle waarheid. Dankie Here vir u genade en u barmhartigheid dat u op 'n dag by ons kom stilstaan het en Here dat u ons uit die bloed uit opgetel het waar ons geworstel het en u het gesê ek wil hê dat jy moet lewe, lewe. En u het vir ons u lewe gegee. En ons kan net vanmôre vir u dankie sê, Here, vir soveel goedheid en genade. Want ons verdien dit nie. Maar u het vir ons gegee deur u seun wat op die kruis gesterwe het vir ons sondes. En daarom kom loof en prys en aanbid ons u vanmôre. En wil ons ons hele lewe in u hande oorgee. Dat u met ons kan maak wat u met ons wil maak. En ons loof u daarvoor in Jesus naam. Amen. Nou broers en susters, ek wil vanmôre met u praat dan nou vanmôre soos wat ons sien daar die einde van persoonlike vergelding en die begin van die Christelike opoffering. Nou soos jy almal nou al onthou vanat ons hierdie gedeelte begin bestudeer het, is elke een van hierdie boodskappe sny baie naby aan die been. Hy sny diep en hy sny seer. En weer eens moet ek vanmôre vir u sê dat soos wat Robinson in sy boek gesê het oor expository preaching, sê hy dat die swaard wat die prediker uithou, drip heel eerste van sy eie bloed. En daarom kan ek vanmôre maar net weer getuig dat hierdie swaard, die woord van God wat vanmôre uitgehou word, drip van my bloed, omdat dit in hierdie laaste twee weke, of wat dat ek hierdie boodskap voorbereid, baie diep in my eie lewe sny. En soos wat ons net nou gebid het ook, dat die realiteit is daar, en het is 'n werklikheid, dat ons as kinders van die Here moet besef dat die Here het vir ons al die krag gegee. Hy het ons alreeds hierdie nuwe mense gemaak. Al wat oorbly is, ons moet dit wees. En ons besef dat ons is nie aldag by hierdie opdragte wat die Here vir ons gee nie. En daarom is dit nie, jy moet my mooi verstaan, dis nie een oomblik een veroordeling van enige persoon nie. Dit is absoluut die realiteit, en vooral in die kerk op aarde vandag, in die tyd waarin ons in lewe, is dit so, ons het die plek bereik, waarin Christene begin voel, ach, Godse genade is so baie, dit is so veel, dat ons kan maar net aangaan, want God sal genadig wees. Ons vergeet, daar is 'n toornige God in die hemel, wat eendag binnenkort dalk sy toren gaan kom uitstort op aarde. Ons vergeet dat God, wat absoluut regverdig is, ook nie eens sy kinders sal los om in losbandigheid of ongehoorsaamheid te lewe nie. En ons besef uit Godse woord uit, dat dit Godse wil is, dat ons moet groei in ons heiligmaking en meer na die beeld van Christus verander word terwyl ons op hierdie aarde is. Daarom gaan ons vanmôre voort oor met hierdie nuwe wet van die nuwe hoëpriester in die nuwe verbond.
Nou, ons het nou al geleer dat het niet een uiterlijke wet is wat aangeleer of afgedwong moet worden op mensen. William Tyndale, en ik wil je nooi om die boekje van William Tyndale te krijgen en zijn levensverhaal te gaan schrijven, gaan lezen. Hij is die eerste Engelse Bijbel geschreven en hij was doodgemaak omdat hij die Bijbel in Engels vertaal het. En 3 jaar later of 4 jaar later heeft die koning van Engeland die opdracht gegeven dat die Bijbel in Engels vertaald moet worden. En raai wie se Bijbel gebruik hulle toe om die Bijbel te vertalen? William Tyndale se. So hy het gesterwe 3 jaar voordat sy Bijbel gebruik is om die Engelse Bijbel daar te stellen. En daar die Bijbel, die William Tyndale Bijbel is nog een van die beste Engelse Bijbels wat ons kan krijgen. En hij het bijvoorbeeld in zijn laatste, laatste Bijbel, ik denk dat was 1535, het hy studienotas in die Bijbel geplaas. En in daar die studienotas het hy geskrywe dat die centrale idee van Exodus het hy beskryf as die gelovige wat die waarheid van die woord uitlewe. Onthou, Exodus gaan oor die wet van Moses in een netedop. En William Tyndale's argument was geweest dat Exodus beskryf, die centrale idee van Exodus beskryf die waarheid wat die christene moet uitlewe. Tyndale gaan voort en hy sê dat die skrif is gegee sodat die christen kan weet hoe om homself te gedra in hierdie lewe hier op aarde. Hy beskryf die plek van die wet in die lewens van christene as 'n riglyn na die soeke of in die soeke na goddelikheid. Dis 'n riglyn, dis nie iets wat afgedwing word nie. Voor een kind van die Here is die wet van God is een riglijn waar volgens kinders van die Here hulle leven moet inrig. Nou, Stephen Lawson, jy is die ou wat hierdie boekies uitgegee het, voeg in sy boek oor Tyndale, voeg hy by, hy sê, Tyndale emphasized to his countrymen that the scriptures must be learned by the reader, but also obeyed and lived out. Met andere woorden, zelfs Tyndale, het was nie net Martin Luther nie, dit was ook Calvin en al die andere reformatoren, maar Tyndale het ook gesê dat die skrif is nie net daarom te lees nie, dit is nie net daarom te leer ken nie, maar dat het een riglijn is wat uitgelewe moet worden, wat in hierdie woord van God voor ons opgeschreven staan. Nou die persoon wat in Christus gered is, weet ons mos, die Bijbel leert dit voor ons, is een nieuwe karakter, hij is een nieuwe mens, en daar die nieuwe mens in zijn karakter zal progressief groeien om meer en meer soos Christus te wees. Omdat ons lees in Romeine 8 vers 10, as Christus in julle is, dan is die lichaam dood vanweer die sonde, maar die geest is lewe vanweer die gerechtigheid. Daarom bestudeer ons die woord, totdat Christus in ons gestalte vind, soos wat Paulus vir die gemeente in Galasiërs gesê het, in Galasiërs 4 vers 19. Jy sien, ons bestudeer dus hierdie tekst met die begeerte, dat ons al hoe meer soos Jesus sal lyk en optree, soos toe hy op aarde was. En dit is een progressieve groei. Ons allemaal is bezig om te groei. Nie een van ons is daar op een plek waar ons kan sê, ons het perfektheid bereik nie. Ons allemaal is in diezelfde bootjie en daarom is daar en mag daar nooit enige veroordeling wees vir mense wat het nog nie bereik of nog nie daar die hoogtes bereik het nie. Maar dit is een aanmoediging, dit is een motivering, want kinders van die Here wil groei om meer en meer soos Christus te lyk, soos toe hy op aarde was. Nou, ons begin vanmorgen, soos wat jy gesien het, daar in die begin, ons gaan met die eerste deel van hierdie aflevering van hierdie tekst vanmorgen. Ek het in 2 gedeeltes bestudeer, omdat het so'n geweldige, belangrike, maar ook een geweldige, baie misverstaande tekst is. So ons gaan vanmorgen net so'n type van een inleiding gee, en ons gaan hierdie misverstand, gaan ons dan vanmorgen probeer uit die weg uitruim. En hierdie misverstand is dat die gedachte het vanuit hierdie tekst ontwikkel, dat christene mense is wat maar net moet toelaat dat allemaal op hulle trap. Hulle moet net die sagmoedige neelsie wees, en hulle moet altijd net stil bly, en hulle moet maar net toelaat dat mense op hulle trap en aangaan in daar die nederigheid. Dis die misverstand wat mense uit hierdie tekst uit ontwikkel het. Hierdie tekst was selfs gebruik om teen weermagdienst te rebelleer. Julle onthou vroeër jare, ek weet nou nie wat sy spesifieke geloof het was nie, ek wil ook julle noem hier vanmorgen nie, maar
in die jaren toen ons Weermacht opleiding gedoen het, toe ons grensoorlog toe gegaan het, was daar een specifieke groep in Suid-Afrika, een gelovige groep of een godsdienstige groep, noem het net wat jy wil, wat geweier het om militaire dienst te doen. Hulle het hulle 2 jaar het hulle in die DB, wat nou die detention barracks, wat die tronk is, het hulle gaan sit eerder as om Weermacht toe te gaan, want hulle het geglo, Christene mag nie veg nie. Christene mag nie beklei nie. Christene mag nie oorlog toe gaan nie. En hierdie tekst word ook gebruik om toe te laat dat mense wetteloos lewe. Dis 'n ander aspek van die misverstand van hierdie tekst. Dit word gebruik om mense toe te laat om wetteloos en ongebondenheid te lewe, omdat hulle nie gekonfronteer mag word met hulle verkeerde dade nie. Die Russiese skrywer Tolstoy het 'n boek geskryf waarin hy van mening is dat die verwydering van die polisie, die weermag en enige ander vorm van gesag sal 'n utopiese wêreld skep. Nou, ons weet wat 'n utopiese wêreld is, is 'n wêreld wat perfek is. En volgens Tolstoy en die boek wat hy geskryf het, sal dit 'n wêreld wees waar almal maar net gelos word om te doen net wat hulle wil, omdat volgens hierdie teks slegte mense nie weerstaan mag word nie of gekonfronteer mag word nie. Die wanpersepsie wat mense as gevolg van hierdie teks ontwikkel het, is dat ware geestelikheid, met ander woorde, 'n werklike regte geestelike mens, is om passief toe te laat dat bose en verkeerde optrede ongestraf mag voortgaan. As ons nou mooi dink oor wat hierdie wanpersepsie teweebring, dat die ware geestelikheid is om die boosheid maar net toe te laat om in die wêreld aan te gaan. Maar aan die ander kant, lewe ons in 'n wêreld waar almal staan op hulle regte. Ons het menseregte, ons het vroueregte, ons het kinderregte, en selfs die kriminele het regte, meer nog as wat ons eerlike mense regte het. So ons lewe in 'n wêreld waar mense op hulle regte wil staan, en jy weet dat die kind van die Here het net een reg. En dit is om homself op te offer vir die Here. Dis al reg wat ons het. Maar ons lewe in 'n tyd waar almal voel hulle het 'n reg om gelukkig te wees in hierdie lewe. En William Barclay, wat nou ook 'n baie bekende kommentaarskrywer is, skrywe oor hierdie gedeelte, hy sê, as hy die werklike waarde van hierdie teks beskrywe, dan sê hy, there are few passages in the New Testament which have more of the essence of Christian ethic in them than this passage has. There is a characteristic ethic of the Christian life and the conduct which should distinguish the Christian from other men. Met ander woorde, volgens Barclay sê hy, daar is meer ethiek in hierdie teks as in enige iets anders in die Bybel. En hierdie verse wat ons nou bestudeer, is die verse wat sê hoe 'n Christen op aarde moet lewe. Ons oorhoofse tema waar ons mee besig is, die Christen lewe onder die nuwe hoëpriester van die nuwe verbond en sy nuwe wet. Hier sê Barclay, is dit die gedeelte, die teks wat die Christen ethiek vir ons voorhou van hoe 'n kind van God behoort te lewe op aarde. Wat hierdie teks so belangrik maak, is dat ons hierin leer dat die oomblik toe ons gered was, was dit die einde van persoonlike vergelding en die begin van Christelike opoffering. Maar dat het glad nie die gedagte is om 'n passiewe vloerlap te wees nie. En kom ons kyk na wat Christus vir ons in hierdie teks leer. As ons vanmôre begin by heel eerste van alles, die wet van vergelding onder die ou verbond. Wat het die wet in onder die ou verbond geleer? Onder Moses se wet. Wat het die wet ons geleer wat Christus vir ons aanhaal hier so Matteus 5 vers 38 as hy sê: "Julle het gehoor dat daar gesê is oog vir 'n oog en tand vir 'n tand." En jy sien, Jesus haal eindelijk direct uit die Ou Testament aan in Exodus 21 vers 24, waar hy sê, oog vir oog, tand vir tand, hand vir hand, voet vir voet. En dit reflekteer die beginsel van lex talionis. Dan gaan julle vir my vra, wat is lex talionis? Lex talionis is een van die oudste wette op aarde. En dit beteken dat die straf dieselfde as die misdaad moet wees. Met ander woorde, wat misdaad ook al gedoen is, daar moet 'n gelyke straf vir daardie misdaad wat gepleeg is, moet die gelyke straf vir dit op daardie persoon of persone toegedien word. Dis dieselfde gedagte wat ons in Engelsman praat van tit for tat. As jy so met vir my doen, dan doen ek so aan jou terug.
Dis daar die vergelding wat hier ter sprake is. Dis die wet van Lex Talionis. Nou, baie interessant is dat die vroegste rekord van hierdie wet is omtrent 100 jaar voor Moses, was daar al een wet van Lex Talionis geweest. Een man met die naam van Hammurabi, ik weet niet of jullie al gehoord het van Hammurabi, hy was die koning van Babylon, wat hierdie wet in sy tyd al 100 jaar voor Moses het hy hierdie wet geproklameer. Maar die realiteit is, die geskiedskrywer sê, dit kon al selfs voor Hammurabi ook al gebruik geweest het. Maar hierdie woorde wat Christus hier aanhaal is deel van een langer lys wat ook insluit in Exodus 21 vers 25, as hy sê brandplek vir brandplek, wond vir wond, kwesplek vir kwesplek. Leviticus, die boek Leviticus voeg by in Leviticus 24 vers 20, breek vir breek, oog vir oog, tand vir tand, dieselfde lichaamsgebrek wat hy aan een mens toebring, moet ook aan hom toegebring word. Dis hierdie wet van vergelding, hierdie wet van Lex Talionis. En beide die wet van Moses en die wet van Hammurabi, het die beginsel van vergelding volgens die misdaad basis twee doelstellings gehad. En ek wil hê ons moet vanmorgen verstaan, broers en sisters, dat dit is nie een slechte wet hierin. Want hierdie wet het twee basisse doelstellings gehad. Die eerste was om misdaad te bekamp. Wanneer een persoon gestraf word vir sy misdaad in die openbaar waar allemaal dit kan sien, is dit een teenmiddel teen misdaad. Deuteronomium 19 vers 20 sê vir ons, en die ander moet het hoor en vrees en nie meer verder by jou so iets verkeerds doen nie. Met ander woorde, die straf moet openbaar geskied, sodat die ander dit sal sien en vrees sal hê en nie ook hierdie oortredings sal doen nie. Daarom is dit 'n goeie wet in wese. Maar die tweede rede hoekom dit 'n goeie wet in wese is, want dit is om te verhoed dat buitensporige straf toegepas sal word as gevolg van persoonlike wraak en vergelding, soos die type vergelding wat Lamech oor gespog het in Genesis 4 vers 23 en 24, voorwaar, ek slaan een man dood wat my wond en een seun wat my kwes, want Kain sal 7 maal gewreek word, maar Lamech 77 maal. Het is belangrijk om te verstaan dat hierdie wette gegee was as een afskrikmiddel vir ongeregtigheid en misdaad. Maar het is ook belangrijk om te verstaan dat hierdie wette was gegee om alleenlik deur een regbank toe te pas. Dit was nêrens gegee vir persoonlike weerwraak nie. Dit was, hoewel in die Oud Testament is het so, dat as een persoon te nagekom was, dan kom hy na die regbank toe om sy vergelding te verkry. So met ander woorde, die toestemming was daar gewees in die ou, onder die ou verbond, dat een persoon mag gaan aansoek doen, gaan vraag vir die vervolging van die persoon wat hom te nagekom het, en dat daar dan vergelding sal wees. Maar ons sien in die wese van selfs in die Oud Testament, dat het moet deur een regbank geskiet, sodat dit sal verhoed, dat daar persoonlike weerwraak sal gebeur. Exodus 21 vers 22 sê, moet hy seker, daarom moet hy sekerlik boete betaal, soos die man van die vrou hom dit oplei. Dis nou as een man met 'n ander man se vrou gaan lol het, maar kyk nou mooi wat sy, wat al die wette betref, hy sê, en hy moet skeidsregters gee. Daar moet een regbank wees. Dit kan nie een persoonlike vendetta wees nie. Dit kan nie een persoonlike vergelding wees nie. Die wet van een oog vir een oog was een regverdige wet, omdat het volle en regverdige skade voor groen gedoen het. Die wet van hierdie selfde wet was een barmhartige wet gewees, want dit het verhoed dat die natuurlike neiging van die mense hart vergelding soek wat buitensporig is met betrekking tot die daad wat gedaan is. Maar dit was ook een voordelige wet gewees, want dit het die gemeenskap beskerm deur ongeregtigheid te bekamp. Daarom was het nie 'n slechte wet gewees nie. En dit is die realiteit wat ons moet besef, broers en susters, die sondige natuur van die mens maak dat hy outomaties in selfsug oorreageer wanneer hy onreg aangedoen was. En die menslike soeke na wraak en vergelding is nooit tevrede met geregtigheid nie. Dit gaan nie die natuurlike mense soeke na wraak en vergelding steer om nie aan geregtigheid nie. Dit wil 'n ton vergelding hê vir 1 kilogram se oortreding wat aan hom gedoen was. Jy weet, 'n ton is 1000 kilogram. En dit is een rede waarom God wraak net tot homself beperk het.
Vergelijk bijvoorbeeld Deuteronomium 32 vers 35, mij komt die wraak toe en die vergelding wat die Heere sê daar. Vergelijk dit met Romeine 12 vers 19, moet nie julle wreek nie geliefdes, maar gee plek voor die toren, want daar is geskrywe aan mij komt die wraak toe, ek sal vergeld, spreek die Heere. Jy sien, Godse opdracht was nog al die tyd gewees wat Salomo geskryf het in Spreuke 25 vers 21, as jou vijand honger het, gee hom brood om te eet, en as hy dors het, gee hom water om te drink. Die christelike geloof is die enigste geloof wat sê dat as jou vijand honger het, gee hom brood, gee hom kos, gee hom water. Al die ander geloof sê, maak jou vijand dood. Maar ons moet vanmorgen ook net besef, broers en sisters, en dit is dat geen individu het die recht om te sê, in Spreuke 24 vers 29, soos hy aan my gedoen het, sal ek aan hom doen. Ek sal die man vergelde na sy werk. Nêrens het die Ou Testament die individu toegelaat om die recht in sy eie hande te neem en dit persoonlik toe te pas nie. Maar die verbod wat Jesus op wat Jesus op Christen in hierdie tekst plaas, is nie net op die individuele vergelding nie. Dit is, met ander woorde, die verbod, hierdie nieuwe wet wat Christus nou hier bring vir ons, is nie net die verbod op christelike of die individuele vergelding nie, maar dit is om hoegenaamd nie enige vorm van enige vergelding te verwag nie. Persoonlike vergelding nie. Met ander woorde, wanneer iets persoonlik teen 'n persoon gedoen is, om nie te verwag dat daar die ding wat teen hom as persoon gedoen was, vergeld te moet word nie. Koninkrykskinders se nuwe gesindheid en hulle karakter is wat Paulus beskryf het in 1 Korintiërs 6 vers 7, dan is dit al werklike gebrek onder julle dat julle regsake met mekaar het. Waarom lei julle nie liever onreg nie? Waarom laat julle julle nie liever beroewe nie? Jy sien broers en susters, dit het hier te doen met Godse saak. En omdat dit met Godse saak te doen het, sê hy, individuele Christene, eerder as om vergelding te verwag vir iets wat aan jou gedoen was, onthou, Godse saak word ook beskadig en in jou optrede en in wat jy verwag en wat die wêreld sien, Godse saak moet eerste kom. Daarom moet ons bereid wees om eerder onreg te lei terwille van Godse saak. Jy sien, ons nuwe karakter is om te vergewe omdat ons vergewe is. Christus het ons mos van soveel vergewe, daarom moet ons ons medemens vergewe. En ons kan weer eens teruggaan na die illustrasie wat Christus vir ons leer in Matteus 18 vers 21 tot 34, waar daar die diensknegte wat hy gesê het, hy gaan weg en uit vir hulle, die diensknegt het na hom toe gekom en vir hom gesê, maar hy skuld hom soveel geld en hy het gesê, ek wil my, dit wat jy my skuld moet jy vir my betaal. En die diensknegt het gesê, vir genade gepleit en kwijtskelding gevra, en die Heer het vir hom gesê, dis reg, jy hoef het nie te betaal. En daai diensknegt het omgedraai, uitgegaan buitenkant toe, en uit 'n ander diensknegt, wat vir hom 10 rand geskuld het, het aan die keel gegryp en hom gedwing om hy 10 rand te betaal, voordat hy hom sal laat gaan. Die miljoen rand wat nou net vir hom afgeskryf was, was hy baie dankbaar voor, maar hy was nie bereid om die 10 rand wat iemand anders te hom geskuld het, te vergewe nie. En daarom is dit die Christen beginsel wat Christus vir ons hier leer, is dat 'n kind van die Here verwag nie vergelding nie. Die oomblik toe wedergeboorte plaasgevind het, die oomblik toe ons Christus in ons kom woon het en die Heilige Gees in ons kom woon het, het ons op 'n plek gekom waar dit nie meer nodig is, waar dit nie meer 'n vereiste is, dat enige iets wat persoonlik teen daardie Christen gedoen is, vergeld moet word of verwag word nie. Maar baie, baie, baie belangrik. En dit is die misverstand wat ons net vanmôre wil hanteer, is wat ons van die tweede plek sien hier vanmôre is, dis die einde van persoonlike vergelding, maar dit beteken nie die einde van reg en geregtigheid nie. Matteus 5 vers 39 sê, maar ek sê vir julle dat julle 'n slegte mens nie moet weerstaan nie. Die woordjie weerstaan wat in die oorspronklik hier gebruik word, beteken om teë te staan of om in oppositie te wees. Met ander woorde, dit is om 'n persoon te opponeer vir iets wat verkeerd gedoen word. Die Bybel leer echter dat die verkeerde wat gedoen was, moet gestraf word. Want jy sien, hier is nou waar
die belangrikheid is van om die rechte interpretatie te doen. Terwijl Christus hier in hierdie tekstvers baie duidelijk sê, dat een slechte persoon moet nie geopponeer word nie. Ons kan het nie anders te interpreteer as dit wat daar staan nie. Ek sê vir julle dat julle een slechte mens nie moet teestaan nie. As ook ons dit in een Afrikaanse woord in transkribeer. Maar die rest van die Bybel en ander gedeeltes van die Bybel leer echter dat die wat verkeerd is, dat die verkeerde dinge wat gedoen word, moet bestraf word. En daarom is, moet ons verstaan, is een wanperceptie dat Christene geensins verkeerde dade mag teestaan of bestraf nie. Denk net vir jezelf mooi, kan het so wees, dat Christene maar net alle ongerechtige dade moet los om aan te gaan? Mag dit, kan het so wees? Jy sien, as ons die skrif met skrif vergelyk, as ons die Bybel bestudeer, dan sien ons, maar daar is ook een ander kant, hier is een vers, wat lyk asof dit sê, dat Christus sê, ons mag nie een slechte persoon teestaan nie. Maar is dit regtig wat Christus hier sê? Want kan dit so wees, dat Christene maar net mense los om bose dade te gaan doen soos wat hulle wil? Jy sien, Jesus leer nie hier, dat verkeerde dade nie gestraf moet word nie. Dis nie wat Christus hier besig is om te leer nie. As een paar gedagtes wat ons kan aanherkou, wat die rest van die Bybel ons leer, en daarom sê ons wat een van die basiese beginsels om skrifinterpretatie te doen is, om vergelyk skrif met skrif. Met ander woorde, as die skrif hier een ding leer, dan kyk ons wat hy op 'n ander plek oor daar dieselfde onderwerp leer. Daar is een paar gedagtes wat ons moet aanherkou. Eerstens moet ons ook verstaan, ons kan nie 'n leerstelling net op een versie bou nie. Ons kan nie een hele leerstelling bou net op een versie wat ons interpreteer om te sê dat jy mag nie bose mense aanspreek of opponeer in hulle boosheid nie. En daarom moet ons aan hierdie eerste gedagte hê, Jesus en die apostels, terwyl hulle op aarde was, het verkeerde dade aanhoudend en op elke manier en met alle moontlike bronne veroordeel en teëgestaan. Nie veroordeel in die sin van om die mens te veroordeel nie, maar die verkeerde dade was veroordeel, die verkeerde dade was teëgestaan gewees. Christus en die apostels het dit gedoen toe hulle op aarde was. So Christus, dan kan dit nie beteken dat Christus in hierdie versie leer, jy mag dit nie doen nie, want hy het dit self gedoen. Tweedens is, Jesus het die ontheiliging van Godse tempel weerstaan deur 'n sweep van riempies te vleg en fisies die verkopers en die geldwisselaars uitgedryf, soos wat ons lees in Matteus 21 vers 12. Die derde gedagte wat ons aan moet herkou is, ons moet volgens Jakobus die duivel weerstaan, wat Jakobus sê in Jakobus 4 vers 7. En ons kan dit vergelyk met 1 Petrus 5 vers 9. En onthou Paulus vermaan in Romeine 12 vers 9, verafskie wat sleg is, hang die goeie aan. En dan sê hy ook in 1 Tessalonisense 5 vers 32, onthou julle van elke vorm van kwaad. Die verskil is dat die straf vir ongeregtigheid word nie deur 'n individu bepaal nie en toegepas nie. Dis die verantwoordelikheid van die leiers om dit te doen, van die regbank om dit te doen. En in die gemeente is dit niks anders te nie. Toe Petrus 'n kompromie met die Jode gemaak het, het Paulus hom openlik teëgestaan in Galasiërs 2 vers 11. Julle kan dit gaan lees. Paulus sê hy het hom openlik teëgestaan. Wanneer daar immoraliteit in die gemeente is, sê God vir ons in 1 Korintiërs 5 vers 13, verwyder tog die slegte mense onder julle uit. Vergelyk dit met iemand wat valse profesieë verkondig het in die Bybelse tyd in Deuteronomium 13 vers 5, maar die profeet of die man was, wat as dromer optree, moet gedood word, want hy het afval verkondig van die Here julle God, wat julle uit Egipteland uitgelei en jou uit die slawehuis verlos het, deur jou af te drywe van die weg van die Here jou God, wat die Here jou God jou beveel het om daarop te wandel, so moet jy dan die kwaad uit jou midde uitroei. Bose dade en bose mense moet geopponeer word. Die rest van die Bybel, vers na vers na vers, leer dit vir ons. Maar die manier waarop die gemeente haarself rein en heilig moet hou, is volgens Christusse metode van Matteus 18 vers 15 tot 17, wat ons al baie goed ken, en ek dink dit is een van daardie tekstverse wat ook die meeste uit konteks, uit verband uit en wanpersepsies as gevolg daarvan teweeg gebring het. Maar Matteus 18 vers 15 tot 17 sê, gaan eers en praat met daardie persoon, as hy nie wil luister nie, neem een of twee ander saam, en dan
as hy nog nie wil luister nie, maak hom bekend aan die gemeente, en dan sê Christus in vers 17, en as hy na die gemeente ook nie luister nie, laat hom vir jou wees soos die heiden en die tollenaar. Met ander woorde, bose en slegte mense moet tegestaan word. Paulus beskryf dit in 1 Timoteus 5 vers 20, as hy sê, bestraf die wat sondig in die teenwoordigheid van allemaal, sodat ook die ander kan vrees. En natuurlijk, diezelfde geld vir die gesag van die regering ook. As ons nou binne net vir oomblik uit die Bybel uit na die omstandighede in die land en in die wereld vandag gaan kyk. Want Paulus sê baie duidelik in Romeine 13 vers 4, want hy is 'n dienaar, dis nou die regering. Hy is 'n dienaar van God, jou ten goede. Maar as jy kwaad doen, vrees dan, want hy dra die swaard nie verniet nie. Want hy is 'n dienaar van God en 'n wreker om die een wat kwaad doen te straf. Verskoon tog te straf. Die swaard waarvan hy praat daar so, is nie een swaard om te loop en mense se koppe af te kap nie. Die swaard is die illustratie van die reg en die geregtigheid wat die regbank in 'n land voorstaan. Petrus beveel vir ons in 1 Petrus 2 vers 13 tot 14, wees dan onderdanig aan elke menslike verondering, terwille van die Here, of dat die koning is as opperheer, of die gouverneurs, of sy gesante, om wel kwaaddoeners te straf, maar die wat goed doen te prys. So jy sien broers en susters, daar is 'n oppositie, daar is 'n teekanting, daar is 'n teewerking, wat kinders van die Here moet doen, maar dis die einde van persoonlike vergelding. Christene moet terwille van die geregtigheid van God, sowel as menslike geregtigheid, is Christene verplig om nie net die wet te gehoorsaam nie, maar ook om ander te vereis, dat ander mense daar die wet sal gehoorsaam. Jy sien, is die ding wat ons moet verstaan, om misdaad te rapporteer, is in werklikheid een sympathieke daad van geregtigheid en goddelike gehoorsaamheid, want om misdaad te rapporteer, behoort op die ou einde die doel te hê om misdaad minder te maak. Daarom is het een sympathieke daad vir teenoor die mense waarteenoor daar die misdaad gedoen word. En het is Christen is een burgerlike verantwoordelikheid, het is hulle verantwoordelikheid in die lande waarin hulle woon, onder die regerings waar die Here hulle geplaas het, om ander mense se dade van ongeregtigheid te verkondig, nie te verkondig nie, te gaan hulle sigbaar, rigbaar te maak, hulle te gaan verklaar by die polisie en by die regbanke. As u sien, dat u breek iemand by een huis in, dan ry ons nie net verby en sê, ach, dis nie my huis nie, so ek gaan maar aan. Jy gaan bel die polisie en sê, hulle breek in hierso. En dis die eenvoud daarvan. Mense wat ongehoorsaam en ongeregtigheid bedryf, moet tegestaan word. Maar verder ook is, om ander mense se dade van ongeregtigheid af te water, of te verskoon, of weg te steek, is nie 'n daad van liefde nie. Maar dit is eerder 'n daad van boosheid. Omdat die burgerlike reg en goddelike geregtigheid word ondermyn, wanneer mense gelos word om dit te doen. Solank as wat die natuurlike mense hart bestaan, ons in hierdie natuurlike liggaam, moet jy my mooi hoor vanmôre, broers en susters, solank as wat die mense natuurlike hart bestaan, sal boosheid bekamp moet word deur wette. Ons misdaad vir ongelukte gemeenskappe sal goed doen om weer Bybelse wette te gaan ondersoek en toe te pas in ons samelewing so. Maar ons kerke, ons Christene, sal goed doen om weer die nuwe wet van die nuwe hoëpriester en die nuwe verbond toe te pas in ons eie lewens en in ons gemeentes en in ons gemeenskappe. Want jy sien, wanneer God verlaat word en sy Bybelse wette verwerp word, is dit eintlik Godse standaarde wat verwerp word. Antinomianisme is 'n groot woord wat beteken, nomianisme kom van die Griekse woord wat staan vir wet. Antinomianisme is om teen die wet te wees. Dit beteken die verwerping van die wet. Nou, ons moet mooi verstaan dat die verwerping van Godse wet is net soveel 'n vyand van die evangelie as wat wettisisme en werkegeregtigheid 'n vyand van die evangelie is. Die Ou Testament word nie verwerp terwille van die Nuwe Testament nie. Die Ou Testament verklaar wat die Nuwe Testament vir ons leer. En wat ons vandag geleer was in hierdie teks,
is Romeine 12 vers 17, vergeld niemand kwaad voor kwaad nie, bedink wat goed is voor alle mensen. In Romeine 12 vers 19, moet nie julle wreek nie geliefdes, maar gee plek voor die toren, want daar is geschreven: aan mij kom die wraak toe, ek sal vergeld, spreek die Heere. Wraakgierige vergelding het geen plek in enige gemeenskap nie. Nog minder tussen kinders van God. Ons wordt geroep om iemand anders se verkeerde dade, wat aan ons gedoen was, te oorwin, door goed te doen aan hulle, soos wat Paulus in Romeine 12 vers 21, laat jou niet door die kwaad oorwin nie, maar oorwin die kwaad door die goeie. Om dit te doen, gee Christus voor ons 5 karaktereigenskappe van die Christen, wat die beginsel van nie vergeld voor ons illustreer. Nou, soos wat ek gesê het, ons sal dit, as die Here vertoef om te kom volgende Sondag, gaan ons hierdie 5 karaktereigenskappe in detail bespreek. Ek gaan net vir die vinnige opsomming gee voor ons afsluit vanmôre. Maar ons moet net verstaan dat, terwijl Christus hier voor ons in hierdie vers, dit wat ons tekst van oordenking vandaag, terwijl Christus voor ons geleer het dat jy moet nie een slechte mens weerstaan nie, het Christus nie geleer dat ons moet net boosheid toelaat om aan te gaan nie. Daar is ander tekste, daar is ander versies in die Bijbel, wat voor ons, baie meer versies wat voor ons leer, dit moet juist gedoen word. So daarom, wat is dit wat Christus dan voor ons in hierdie tekst leer? En ons thema sê dit wat hy vir ons geleer het. Die thema wat ons vandaag na kyk is die einde van persoonlijke vergelding en die begin van christelike opoffering. Want jy sien, die kind van God wil nie een oomblik meer vergelding hê vir wat aan hom of haar gedoen was nie. Terwille van God se groter saak. Maar die kind van God kan nie een oomblik stil bly wanneer daar bose en ongeregtige werke voortgaan en het nie gekeer word nie. Nou Christus geef vir ons 5 karaktereigenskappe om hierdie beginsel van nie vergeld te illustreer nie. Die nieuwe wet van die nieuwe hoëpriester van die nieuwe verbond sê heel eerstens vir ons, wees bereid om verneder te word. So volgende Sondag dit in detail bestudeer. Die nieuwe wet van die nieuwe hoëpriester van die nieuwe verbond sê tweedens vir ons, wees bereid om vervolg te word. Maar die nieuwe wet van die nieuwe hoëpriester van die nieuwe verbond sê derdens vir ons, wees bereid om meer te doen as wat vereis word. En dan, in die vierde plek sê die nieuwe wet van die nieuwe hoëpriester van die nieuwe verbond vir ons, doen afstand van jou goed. Moenie vashou aan jou goederen, jou eiendom nie. En dan laastens sê die nieuwe wet van die nieuwe hoëpriester van die nieuwe verbond vir ons, moenie bang wees om persoonlike skade te ly nie. Dis alles in hierdie tekst wat ons volgende Sondag gaan bestudeer, daar die 5 punte, as die Here vertoef om te kom. Maar ek sluit af vanmôre. Ons sien in hierdie tekst hoe dat Jesus die wet van Moses oor persoonlike vergelding tot die einde bring in die nieuwe wet wat vir ons gegee word nou en vir ons gegee is. Die nieuwe wet van die nieuwe hoëpriester is baie eenvoudig. Koninkrykskinders verwag geen vergelding vir enige iets wat teenoor hulle oortree was nie. Maar, dit kanselleer nie bestraffing uit nie. Enige bestraffing moet echter deur regters gedoen word. En daarom is Paulus' woorde aan die Korintiërs vir ons van onskatbare belang. As ons kyk wat hy sê, hoe dit gedoen moet word in werklikheid. 1 Korintiërs 6 vers 1 tot 7 sê hy, die eerste 2 versies, durf iemand van julle wat 'n saak teen een ander het. Hy praat nou met mense in die gemeente, kinders van die Here, gereedes, praat hy en hy sê, durf iemand van julle wat 'n saak teen een ander het gaan regsoek voor die onregverdiges en nie voor die heiliges nie. Weet julle nie dat die heiliges die wêreld sal oordeel nie? En as die wêreld deur julle geoordeel word, is julle dan onbevoeg vir die geringste regsake? En hier is 'n baie belangrike ding wat ons moet verstaan in hierdie tekst. En dit is dat die dag gaan kom wanneer die ware kerk, kinders van die Here, weergebore mense wat in Christus weergebore is, die Heilige Gees ontvang het, gered is en hemel toe gaan. Daar gaan 'n dag kom wanneer ons die wêreld gaan oordeel. Ons gaan selfs engele oordeel. Nou sê Paulus, en as die wêreld deur julle geoordeel word, is julle dan onbevoeg vir die geringste regsake. Dan gaan hy verder in vers 3 en 4, as hy sê, weet julle nie dat ons engele sal oordeel nie, hoeveel te meer die alledaagse dinge?
As jy dan alledaagse rechtszaak het, moet jy die persone daaroor laat sit wat in die gemeente die hoogste geacht word. Nee, die minste geacht word. In die gemeente. Dit is nie een persoon wat besluit nie. En dan gaan hy verder in vers 5 en 6 en hy sê, ek sê dit tot julle beskaming, is daar dan nie eens een wijse onder julle, wat uitspraak sal kan doen tussen sy broeders nie, maar gaan die een broeder met die ander naar die rechtbank en dit voor ongelovig is? En nou kom hy bij vers 7, as hy sê, dan is dit al werkelijke gebrek onder julle, dat julle rechtszaken met mekaar het. Waarom lei julle nie liever onrecht nie? Waarom laat julle julle nie liever beroeven nie? Jy sien, in die Nieuwe Testament, die Nieuwe Verbond van die Nieuwe Hoëpriester, is het baie eenvoudig, vergelding word nie meer vereis nie. Dis die einde. In die Oude Testament was het toegelaat, dat een persoon wat te nagekom was, kon naar die rechtbank toe gaan, en hy kon gaan vraag vir vergelding. Maar in die Nieuwe Testament, het het tot die einde gekom. Kinders van die Here vereis nie meer vergelding nie. En bestraffing het een doel om een persoon te herstel en te verhoed dat ander diezelfde dingen zal doen. Je ziet, broers en zusters, ons moet hierdie ding baie mooi verstaan. En dit is dat geen individuele Christen vereis dat daar vergelding aan hulle gedoen moet word vir iets wat aan hulle oortree was. Maar, kinders van die Here gaan wel proactief optree en mense wat onrechtvaardig en ongerechtig in ongerechtigheid optree in die gemeente, gaan hulle bestraf. Maar dit gebeur deur een rechtbank, dit gebeur deur een lichaam en in ons geval is dit die kerkraad, is die leiers van die gemeente. Maar uiteindelijk is hulle nie eens die rechtbank nie. Uiteindelijk is die gemeente die rechtbank wat die finale bestraffing doen om hulle uit te skei. En dit gaan nie hier oor of een persoon nou hardvochtig aan een of ander sonde bly voortleef nie. Dit gaan hier alleenlik oor een ding. Daar die bestraffing wat op die ou einde kom, gaan alleenlik net oor een ding. En dit is een weiering om te herstel. Dit is een weiering om te versoen. Dit is een weiering om in liefde en in vrede voort te gaan. Dit is waarvoor die straf op die ou einde gedoen word. Nie vir miskien die ou begin drink of rook of wat ook al nie. Maar alleenlik as gevolg van die feit dat nadat daar met daar die persoon, nadat die kerkraad met die persoon gaan praat het, en die persoon nog steeds nie wou gehoor gee nie, die persoon weier om te versoen, dan word die persoon aan die gemeente bekend gemaak. Die Jode het een stelling wat hulle maak. Hulle sê ons argumenteer, maar ons haat nie. En daarom met ons broers en susters wat ek mee wil afsluit in vanmôre se gedagte, is hier die een ding, dit gaan hier oor broederlikheid. Dit gaan hier oor 'n broederskap en susterskap, natuurlik broederskap is susterskap. Dit gaan hier oor kinders van die Here wat so lief vir mekaar en onder mekaar is en self verstaan dat ons allemaal is in dieselfde bootjie, ons allemaal oortree, maar dat ons nie vir een oomblik sal wil hê dat enige iemand moet stil bly as ons oortree nie, en daarom wanneer ander mense oortree, dan bestraf ons dit. Maar die wanpersepsie in hierdie bestraffing wat al in die kerk, neem maar van die wêreld, wat in die kerk is, is dat mense dink dat bestraffing is haat. Hulle dink bestraffing is verwerping. Hulle dink bestraffing is om iets slechts van iemand te maak of te doen met iemand, terwyl dit glad nie die gedagte is nie. Wat ons vanmorgen geleer het, is dat hierdie bestraffing wat kinders van die Here onder mekaar doen, is om daar die persoon te herstel. Dit is om daar die persoon weer die geleentheid te gee om in gemeenskap met God en met Christus te wees. Daarom moet ons vanmorgen verstaan, broers en susters, dat die verskil is, lê daarin, dat ons werk na 'n absolute broederskap onder mekaar, soveel so,
dat hierdie ding begin al reeds in die huis met die man en die vrou teenoor mekaar, dat daar is tye wanneer jy as man kan staan op jou regte en sê, ek is die man, jy is die vrou, jy moet onderdanig wees, ek is die man, ek is die leier, en jy kan staan op daar die regte. Ek wil vir die voorhou vanmôre, broers en susters, dat die woord van God leer vir ons manne, dis ons verantwoordelikheid om die vrede in die huis te bewaar. Nie die vrou sinne nie. Dis ons verantwoordelikheid. En die enigste manier hoe mens dit gaan doen, is om in hierdie broederskap, dieselfde met ons vrouens teenoor ons mans, dat hulle in daardie broederskap, dat ons mekaar nie sal vergelding vereis vir elke stikkie ietsie wat teen my verkeerd gedoen of gesê was nie, maar dat ons bereid sal wees om daardie persoonlike vergelding op te offer ter wille van Christus en sy saak en in vrede saamlewe. Jy weet, dit is so dat gewoonlik en soos wat die Satan mense ook maar wil aanval, jy weet, die meeste argumente is tussen die huis en die kerk op 'n sonoggend in die kar. En dan gaan dit met die man en die vrou en die kinders wat nie allemaal reg is en betyds en allemaal is laat of wat ook al die geval is. En net daar kweek dit daar die omstandighede in daar die harte van daar die familie wat niks hoor van die woord wat gepredik was. En daarom wat Christus vir ons hier leer, is Godse saak, is groter as enig iets anders, is groter as wat ek of jy is. En ons offer onsself op, ons soek nie vergelding vir wat aan ons gedoen is nie, maar ons sal nie een oomblik stil bly, wanneer daar ongeregtigheid gedoen word nie. Volgende week, as die Here vertoef om te kom, gaan ons kyk na hoe hierdie 5 karaktereienskappe werk. Mag die Here vir ons genadig wees. Amen. Here, baie dankie vir u woord, en baie dankie vir wat ons kan leer. Baie dankie vir die helderheid en die akkuraatheid van u woord. Dankie vir die werking van die Heilige Gees wat vir ons bewus maak. Elke een van ons wat hierdie woord hoor, Here, word bewus dat ons kan nog meer doen as wat ons alreeds doen. Ons kan nog verder groei as waar ons nou is. Want U het vir ons U Gees gegee om vir ons die krag en die sterkte te gee om dit te doen. Daarom bid ons vanmôre, Here, dat ons besef dat die probleem lê nie by wat U gedoen het nie, maar die probleem lê by ons, wat ons doen. Want ons lewe nog so maklik in die vlees. En daarom het Paulus juist ook vir die gemeente van Korinthe aangespreek oor hulle stryery en bekleiery en argumente onder mekaar. Het hy vir gesê, is julle nie nog van die vlees, omdat julle so beklei nie? Daarom wil ons vanmôre bid, Here, dat elkeen van ons wel hierdie les sal leer, dat het gaan nie oor my nie, maar het gaan oor Christus en sy saak, wat baie meer belangrik is as enige bietjie vergelding wat ek kan kry vir myself op hierdie aarde. Daarom bid ons vanmôre, Here, dat U die naprediker sal wees, en as ons hier vandag, Here, dat U tog met ons sal wees en U Heilige Gees vir ons die verligte oë van die verstand sal gee om hierdie dinge werklik in ons lewens te begin toepas. Ons loof U daarvoor in Jesus naam. Amen. Nou, ons sluit af met die